Drostdy. Baie belangrike trek aan wat nou hier gebeur en dis net 'n wipplankryery tussen die twee spanne. Is reg oor die middelkol met die rooi merk op die tou. Drostdy wat 'n bietjie voordeel vat, vat Oudtshoorn hom terug, vat Drostdy hom weer. Drostdy begin te loop. Drostdy begin te loop. Drostdy begin te loop. Oudtshoorn wat wal gooi. Hulle gaan hulle Oudtshoorn wat ruk. wal gooi. Ou Drostdy wat baie mooi trek, baie mooi loop. Kom Hulle on. klim tou. Eerste waarskuwing, No. tweede waarskuwing, eerste Oh. waarskuwing vir Drostdy en Drostdy wen die goud. Daar is nou goeie nuus. Drostdy wen die goud. Toutrek, een van die oudste sportsoorte ter wêreld. 'n Tradisie wat reeds duisende jare terug dateer na die antieke beskawing soos Egipte, China, Indië en Griekeland. Wat eens deel was van feeste, militêre opleiding en seremonies, het oor eeue heen ontwikkel tot 'n hoogs georganiseerde internasionale sport. Vandag bring toutrek atlete van reg oor die wêreld bymekaar, waar spanwerk, tegnieke, dissipline en uithouvermoë veel belangriker is as brutale krag alleen. Ook Suid-Afrika speel 'n trotse rol op die wêreldverhoog met Protea spanne wat jaarliks ons land internasionaal verteenwoordig. Maande se voorbereiding, ontelbare ure se oefening met een doel voor oë: om HTS Drostdy, hul gemeenskap en hul land met trots te verteenwoordig by die internasionale toutrek kampioenskappe. Hierdie is die Groen en Goud span van 2026. Julle tou. Aan die tou. Gereed? Trek. Ek is 'n buitelug ou en ek hou baie van om buite te wees in die natuur. Ek hou baie van kamp en visvang. Ek geniet dit baie om te gaan jag. Visvang en ek so avontuurlustige mens. Moet iets doen, jag en visvang. Stap, hardloop, enigiets buitelug. Ek hou van surf. Ek hou baie van motorfietsry. Ek doen nou vir 9 jaar toutrek. Ek hou daarvan, want ek kan saam met my vriende doen. Ek het toutrek gekies, want my pa het dit kon doen en dit het net vir my baie lekker gelyk. Ek trek vandag nog tou omdat my pa en my broer my nog motiveer. Dis 'n goeie spansport en jy leer baie daaruit. So, ek was deur my pa geïnspireer omdat hy ook 'n toutrekker was. Ek geniet dit om saam met my pelle te wees. Omdat my ma 'n toutrek afrigter was vir Bergrivier en sy het getrek vir Goudini. Wat my motiveer om toutrek te doen, is nie net die mense wat die sport doen nie, maar die gees en die waardes wat jy leer deur toutrek. Wat my meestal hou by die sport, is die mense wat jy in die sport kan ontmoet. Ek hou van die sportmanskap wat teenwoordig is by toutrek. Deur toutrek het ek spanwerk geleer en Dit help ook baie vir eendag in die groot mens lewe. Dis 'n goeie spansport. Om hierdie sport te kan deelneem, moet jy kan saamwerk. Ek op my eie kan nie wen sonder my spanmaats nie. Dit gaan oor my vriende aan die tou ook. Om op jou eie te gaan werk sonder dat enigiemand op jou hoef op te check of na jou te kyk. Dis 'n moeilike ding om op te som, maar dit is as een persoon te werk en nie almal op hulle eie nie. Right, manne. Harder op die afslaan. Ons moet reageer. Kom maar, boys. Kom op, swaar met die skouer. Ja. 416. En nou gaan ons wêreldkampioenskappe toe. Toe ek uitgevind het dat ek kan Suid-Afrika verteenwoordig vanjaar op ons tuisgronde, het dit my nogal baie gelukkig gemaak om te weet dat ek daai voorreg verdien het. Toe ek gehoor ek was gekies, toe was dit 'n absolute skok. Ek het nie gedink ons sal dit kan bereik nie, maar toe het ons wel en ek's baie trots daarop dat ek nie net vir Drostdy kan verteenwoordig nie, maar ook vir my land, Suid-Afrika. Ek was baie verbaas geweest, om eerlik te wees, en ek het nooit gedink ek sou dit maak nie, maar nou het ek internasionale span bereik. Dit is vir my 'n baie groot eer en dit was eerlikwaar vir my een van my grootste drome geweest om dit te bereik en nou het ek. Toe ek hoor ek was gekies, was ek baie opgewonde en bly, want ek het so hard gewerk daarvoor. Om vir Suid-Afrika te trek is vir my 'n eer en 'n baie groot verantwoordelikheid. Toe ek uitgevind het ek was gekies vir 'n internasionale span, was ek besonder trots geweest op my span en op myself en ek kan nie wag om vir Suid-Afrika te verteenwoordig in die internasionale kampioenskappe nie. Ek is trots en dis my eer om my land vir die tweede keer internasionaal te verteenwoordig. Ek was baie opgewonde toe ons SA's wen, want ek doen al vir baie lank toutrek. En dit is vir my baie groot voorreg om in my matriekjaar wêreldkampioenskappe toe te gaan. Toe ek gehoor het ek was gekies vir die 65 span, was ek baie trots en bly omdat ek al so lank daarvoor gewerk het. Ek was baie bly toe ek die boodskap gekry het dat ek gekies was en dis vir my 'n eer om vir Suid-Afrika te verteenwoordig. Hulle is 'n groep hardwerkende jong manne wat baie insit om hul families, skool en land trots te maak. Die voorbereidingsseisoen het al maande gelede begin waar ons touwerk en gimnasiumsessies ingesit het. Toutrek verg baie opofferings, maar die seuns maak dit altyd positief. Ons oefenprogram tans is waar ons 2 ure touwerksessie en 'n gimnasiumsessie daagliks insit. En naweke neem ons deel aan die senior toutrekkompetisies waar ons ervaring opbou vir die nasionale kampioenskappe. Hierdie groep seuns werk hard, hulle gee nooit op nie en staan op vir mekaar. Elke seun bring sy eie sterkpunte na die toutrekveld en dit vorm 'n eenheid van die span. Hulle bring dissipline, vertroue, spanwerk en respek vir mekaar. Hulle gee altyd hulle beste en is trots om Suid-Afrika te verteenwoordig. Eerstens, die seuns moet dit geniet. Daar's verskeie lande reg oor die wêreld wat verskillende tegnieke gaan bring en ons gaan werk daaraan om elkeen se swakpunte te oorheers. Ek glo in die seuns met hulle ervaring en selfvertroue dat hulle as die wêreldkampioene gekroon sal word. Dis manne, julle staan regtig hierdie jaar voor 'n besonderse geleentheid om die toutrek wêreldkampioenskappe September in Mosselbaai op eie bodem te verteenwoordig. Suid-Afrika het die afgelope 24 jaar reeds 6 keer die wêreldtitel verower. Geskiedenis word geskryf deur geloof, eenheid, opoffering en vasberadenheid. Julle dra nie net 'n trosduitrui nie, julle dra die trots, hoop en verwagting van die hele land. Wanneer julle op die dag op die veld stap, gee alles wat julle het. Vertrou mekaar, werk saam as een span en onthou, ware kampioene word nie net deur fisiese krag gevorm nie, maar deur karakter, dissipline en deursettingsvermoë. Geniet elke oomblik, gryp hierdie geleentheid aan met albei hande en maak geskiedenis. Maak Drosdui in Suid-Afrika trots. As SA kampioene dra ons nou Suid-Afrika se groen en goud met trots by die 2026 internasionale toutrekkampioenskappe in Mosselbaai. Hierdie een is vir die wen. My boodskap vir ander atlete is dat hulle net in hulself moet vertrou en hard werk. Solank jy die sport geniet wat jy doen. My persoonlike doelwit is nie net om te wen nie, maar ook om meer te leer uit myself en beter doelwitte vir myself te bereik. My raad aan enigiemand wat sukses wil behaal is om te fokus en ons span is definitief gefokus. Ek sien uit om teen ander internasionale spanne te trek en spesifiek vir Chinese Taipei te wen. Ek sien uit om die adrenalien en spanning in die laaste trek te beleef. My doelwit vir die wêreldkampioenskappe is om my beste te gee op die tou en om saam met my span te kan werk om elke span so goed as moontlik te wen. My doel is net om eerste te kom. Ek wil nie vir enigiets onder dit settle nie. My span is hardkoppig en staan nie maklik terug vir enige mens of span nie. Fenomenaal. Spesiaal, passie, vertroue, baie doelgerig, taai, spanwerk en dan natuurlik is my doelwit om te wen. En opregte dank aan ons donateur vir die finansiering van die 2026 internasionale onder 19 65 kg toutrekspan se video. Dirk Logner Transport se ondersteuning help ons om nie net ons span se reis na die internasionale kampioenskappe te vier nie, maar ook om die sport toutrek te bevorder. Jou bydrae word opreg waardeer.